Verskeie onderwysers is skrikkerig dat dit dalk hulle gaan vervang. Goed, oorvol klasse is 'n uitdaging. Want daar's 'n beperkte hoeveelheid skole en ek dink ons bou heeltemal te min. En ek sluit Afrikaanse en Engelse skole daarby in. Kunsmatige intelligensie, ek dink dit is nou 'n groot onderwerp deesdae. Is dit iets wat onderwysers voor bang moet wees? Wel, dit is beslis hier om te bly. En daar's 'n vrees, nie net aan onderwysers se kant nie, ook aan die ouers se kant. Ons hoor onlangs dalk wel goeie gerugte dat die onderwysdepartement meer die administratiewe las en so wil verminder van onderwysers. Sal goed wees. Ek sal bly wees as dit wel gebeur. Ons moet slimmer kyk na hoe ons onderrig. En onderwysers moet hulle professionele kennis gebruik en uiteindelik doen wat die regte ding is om te doen in terme van die kind. Episode 4 van Wat Jou Storie is nou beskikbaar.